Jou daaglikse CLF inspirasie. Werk hard. Die luiaard se honger word nie gestil nie. Hardwerkende mense het meer as genoeg om te eet. Spreuke 13 vers 4. Om hard te werk is tog nie net sleg nie. Om jou brood met sweet te verdien is eintlik 'n voorreg. Daar is baie mense wat dit geniet om te werk, vir wie werk sinvol is en betekenis aan hulle lewe gee. Dis vir hulle lekker om op 'n eerlike manier vir hulle gesinne en ander mense te sorg. Aan die ander kant is daar baie mense wat graag sou wou werk, maar hulle is liggaamlik ongeskik of hulle kry nie werk nie. En dan is daar ook die mense wat regtig niks hou van werk nie. Hulle is sommer net lui. Hulle soek heeltyd verskonings om nie te werk nie. Al kan hulle, hulle wil nie werk nie. Hulle dink ander mense moet maar vir hulle sorg. In plaas van self werk, bedel of steel hulle liewers. Sulke mense is nooit gelukkig nie. Hulle mis heeltemal God se bedoeling met hulle lewe. Hulle bly altyd honger. Hulle lewe bly sonder doel. Mense wat hard werk, sal altyd genoeg hê om van te lewe. Daarvoor sorg die Here. Sulke mense sal ook vir ander kan gee wat minder bevoorreg is. Ook vir hulle wat graag wil werk, maar nie kan nie. Kom ons bid saam. Here, U wat altyd werk, dankie dat ek in staat is om te kan werk. Maak my 'n pligsgetroue werker. Amen.